Woensdag 23 September, Wall Street was in positiewe gebied met die sluiting gisteraand en markte in Australië is amper 2% hoër vanoggend. Ek is Tinus de Jager en hier is wat oornag gebeur het, wat nou aangaan en wat die kenners verwag gaan vandag op die markte gebeur. Beurse het die amptelike 10% regstellingsgebied getref in die VSA gister en dit het dadelik kopers ingetrek om die mark te ondersteun. Maar kommentators sê beleggers met koopkrag het die mark betree op die vlak, want hulle is bang hulle verloor geleenthede as hulle te lank wag. Die Dow Jones het 0,5% gestyg, die S&P 500 was meer as 1% op en die Nasdaq is 1,7% hoër. Die Australiese aanwyser vir alle aandele is nou 2% in die groen. Bill Evans, die hoofekonoom van Westpac, voorspel dat die Australiese Reservebank rentekoerse met nog 0,1% gaan sny en ook dat dit tot 2022 op hierdie vlak gaan bly. Europese markte was meestal in die groen teen die sluiting gister, met die FTSE 100 en die Duitse DAX 0,4% hoër. Die CAC 40 in Frankryk was 0,4% in die rooi. Die Nikkei is 0,33% laer vanoggend, die Shanghai styg met 0,1% en die Hang Seng is 0,1% laer. Op die wêreldmarkte vanoggend koop 1 Australiese dollar R12, dis 19 sent minder as gister, en 1 Nieu-Seeland dollar koop R11.13. Dit kos R16.83 vir 'n Amerikaanse dollar, R21.41 vir 'n pond en R19.66 vir 'n euro. Hier is die Suid-Afrikaanse beursaanwysers voor die opening van die JSE vanoggend. Die indeks vir alle aandele begin op 53.265, die hulpbronindeks is op 53.935, industriële aandele op 71.886 en die finansiële indeks begin op 9.570. Die goudindeks staan nou op 5.147, een fyn ons goud kos $1.887, dis $26 laer as gister. 'n Vat Brent olie is naby aan gisteroggend se vlakke op $41.31. Platinum staan nou op $859, $29 laer as gister. Die R186 staatseffek is op 7,25, die R209 is op 10,9. Een Naspers aandeel kos R2.827, R69 meer as gisteroggend. Dit is eers die nuus op die markte. Ons is weer Vrydag terug met onafhanklike nuus oor die gebeure op beurse rondom die wêreld.